beide Matteus en Markus haal Jesus se vierde kruiswoord aan. In Markus 15 vers 33 tot 34. Toe die 6de uur aanbreek, het dit oor die hele aarde donker geword tot die 9de uur toe. Op die 9de uur het Jesus met 'n harde stem uitgeroep: Eloi, Eloi, lama sabachthani. Wat as dit vertaal word beteken: my God, waarom het U my verlaat? Toe God die Egiptenaars gestraf het oor hulle sonde en hardkoppigheid, het hy dit vir 3 dae pikdonker gemaak in die hele Egipte. En daarna het hy elke eersgeborene in Egipte laat sterf. Daardie nag is die Joodse Paasfees ingestel. Op die Paasfees voltrek God dan ook sy oordeel oor die sonde van die wêreld aan sy enigste seun. Daar aan die kruis daal Jesus ter helle neer in die vuur van God se toorn oor die sonde van die hele wêreld, ook oor my sonde. En hy roep uit in die woorde van Psalm 22: my God, waarom het U my verlaat? Die hel is die toestand van Godverlatenheid, dat God jou prys gee. Vir 3 uur het Jesus die beker van God se toorn oor ons sonde gedra. Johannes die Doper het gesê: daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. In die duisternis van God se oordeel oor ons sonde word die seun van God deur God verlaat. Dit is sy diepste lyding. Jesus se vyfde kruiswoord is in die Grieks letterlik net een woord: dipso. Johannes 19 vers 28. Hierna het Jesus, omdat hy geweet het dat alles reeds volbring is en sodat die skrif vervul sou word, gesê: ek is dors. Dis 'n aanhaling van Psalm 69 vers 22. Toe die ryk man in die doderyk in pyn verkeer, vra hy dat Lazarus net die punt van sy vinger in die water steek om sy tong te kom afkoel in die verskriklike vuur, vertel Jesus in die gelykenis in Lukas 16. So is Jesus dors na sy stryd in Getsemane, sy verhore voor die Joodse raad en Pilatus, sy mishandeling deur die soldate en sy 3 uur lange worsteling in die duisternis om ons verlossing te bewerk. Deur sy lyding vervul Jesus die profesie van Psalm 22 vers 16: my tong kleef aan my verhemelte. Hy wat die water van die lewe oorvloedig aan ons gee, versmag in sy sterwe van die dors. Hiermee toon Jesus baie duidelik dat hoewel hy ten volle God was, was hy ook ten volle mens en was die lyding wat hy deurgemaak het eg en werklik. So het hy ons lyding op hom geneem, in ons plek die verskriklike dors deurstaan, sodat ons daarvan vrygespreek kan word. Jesaja 53 vers 3 tot 5. Hy is verag, deur mense verlaat, 'n mens van smarte, bekend met siekte, soos iemand vir wie 'n mens jou gesig verberg. Hy is verag en ons het hom nie geag nie. Nogtans het hy ons siektes, hy het dit gedra, en ons smarte, hy het dit op hom gelaai. Maar ons het hom beskou as iemand wat gestry word, geslaan deur God en verneder. Hy is egter deurboor oor ons oortredings, verbrysel oor ons sondeskuld. Die straf wat vir ons vrede bewerk was op hom, en deur sy wonde is daar vir ons genesing. Kom ons bid saam. Here Jesus, ek kan maar net sê dankie, dankie, dankie dat U bereid was om daardie verskriklike lyding vir ons deur te gaan, sodat dit ons gespaar kan bly. Help vir my om werklik waar U na te volg, al beteken dit dat ek 'n bietjie swaar moet kry. In Jesus se naam. Amen.